ek wou ook baie graag in die buiteland gaan werk het. Ek wou. Ek het gekwalifiseer op 'n stadium om as 'n personal trainer op 'n groot boot te gaan werk. Maar dit het gemeen ek is 9 maande van my huis af weg en net 3 maande by my gesin. Ek het nie kans gesien daarvoor nie. Ek wou ook sekuriteitswerk gaan doen oor see. Maar toe gebeur dit dat ek 'n hartversaking kry en ek verloor my linkerbeen. En ek het net nooit gekwalifiseer om te kan gaan nie. Maar vandag het die lewe weer bietjie vir my geglimlag en alles het in my guns gedraai. Ek kan nou hier met my selfoon van my huis af dollars verdien hier in Suid-Afrika. Een van my vriende wat nou 'n miljonair is met hierdie selfde program, Nico Huystek, het in Amerika gewerk. Hy kon daar boer, hy het gegaan en hy het goeie geld gemaak. Maar toe begin hy hierdie program doen. En met hierdie program het hy meer geld op die trekker in Amerika gemaak as wat hy daar betaal is. En vandag bly hy in Suid-Afrika en hy werk nie weer oor see nie. Dis nie nodig nie, want Nico Huystek het al sy eerste miljoen plus gemaak en sterk op pad na sy tweede miljoen toe. Vandag verdien hy R140 000 by sy huis. Nou mense, hoekom sal ek vandag bekommerd wees om buite te gaan werk in Suid-Afrika, buite die land, as ek hier in my sitkamer kan werk? Dollars hier kan verdien. Dollars, die sterkste currency, met net my selfoon. 2 ure ekstra per dag wat ek hoef te werk. Kan nog steeds my ander werk doen. Man, ek maak alreeds dollars aanlyn. Ek het begin. En ja, ek het al sales gedoen, ek het al transaksies gedoen en ek verdien reeds dollars aanlyn. So ek weet dis moontlik. Nou as jy wil weet hoe hierdie gedoen word, skryf vir my daarso dollars in die comments en ek wys vir jou hoe om dollars hier in Suid-Afrika te verdien.